Okay julle. Ons vis hier Donnie's Winter Classic. Ons het nou net ons eerste vis darm gekry. Dis Saterdagmiddag, wat seker hier by 4 uur, 4:30, 5 uur. So ja, hier is ons gameplan gewees van die begin af. Jy weet, dis voor ons gekom het. Ons het een pak van die Lunker dry mix gekook. Hierso kan julle sien hoe dit uitkom. Hy gee jou so ongeveer 5 tot 6 kg se gekookte voer. Sien, hier kan jy sien, ons het wit mielies, geel mielies, as erte. Hier is jou buckwheat, hier is jou hempsaad. Dit is nou 'n nuwe hempsaad. Hy spruit sulke groot wit daai horingkies wat hulle gewoonlik kry uit. Nou sien jy, ons het baie ander voere hier in. Vir ons is dit 'n baie unieke voer. Jy sien hierdie melkerigheid wat hy ook maak in die water dan. Nou ons hou van al hierdie klein voere daar waar daar lê. So dis nou maar van my vorige trip het ons so gefish ook. So ek sit so 'n bietjie van hierdie in die voer. Sien so, en ons het nou al 6 stokke gedoen omtrent op soveel. En ons het nou dit op die laaste stok wat ons hier run op gekry het gedoen. Dan het ons ons ghost boilies, dis 'n coconut boilie. Dan vat ek het hier Rich Monkey cutter, dan sny ek net so twee van hulle vol. Vat nou maar 'n rukkie. Julle sal sien hierdie werk lekker. Dit dan baie. Sit ons die halwe so in. Ek sit amper niks heel boilies in nie. Dis maar net vir my, ek verkies hier is lekker 20 ml boilies, so jy het lekker halves wat plat op die grond lê daarso op die voerplekkie. So daar kan julle sien. Lekker is van die choppa deur en jy het heel wat boilies klaar gechop. Ons doen nog so een met die ghost. So hier kan jy sien, hierso vat hy 2, 4, basies 5, so is 10, 20, 30 boilies wat jy so vinnig op 'n slag chop. Jy sê jy vat halwes gee. Nou gaan hulle. En dan, kyk, vandat ek by EA is, het hierdie seker een van my favorite bites en flavors geword. Waarvoor Psycho bekend is, skietsout. Wat ek doen presies dieselfde met hulle. Vat ook so 60 boilies. En ek sê, dit gaan nie op een stok nie, dit hou ons 'n hele rukkie. Dit ons doen 6, 7, 8 stokke omtrent op soveel voer. Hier wat ons nou doen, want ons gooi maar nie te veel voer in nie. Net so 'n bietjie op die stok en rondom die stok. So, hulle vinnig, ons hulle gesny. Tjoe, jy ruik hom tot hier. Ja, ek sê hierdie is 'n baie unieke flavor en yes, hy werk met die ruik hom ver. Dis elke vis wat ek kom eet. Ja, Nee, Adrian. Ek sou versaag en ek oorweeg het. En dis nie hier so is, daai. So dis al wat ons insit en dan obviously Schizo liquid wat gelons was so 'n klein rukkie terug. En dit gaan ook nie, jy hoef nie hordes op te gooi nie, jy sal nou mooi sien. Hierdie liquid, die coconut boilies, maak hy so amper pink. So hier sit dit nou so deur met al die coatings deur gaan. Jy sien daai liquid gaan oral in, lekker olies in. Jy sal sien, kyk al onder in die bak, hy olierigheid wat hy maak. Dis PVA friendly en dit spot mixes maak. En daar sê, ons is reg om weer lyne te gaan drop. Dit is ons voer wat ons gebruik. Awesome. Dankie julle.